Staan vas in die oorwinning van Jesus Christus. 1 Korintiërs 15 vers 57 sê: "Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus." Daar gaan vandag vir jou oorwinning kom. Nie deur hierdie saak nie, deur iemand anders nie, nie deur wat ook al gebeur nie, deur die Here Jesus Christus. Hy gaan vandag jou die oorwinning gee. Jy kan vandag sê, ek leef nie van nederlaag na nederlaag, van om te val en van stikkend nie. Ek leef van oorwinning na oorwinning deur Jesus Christus wat vir my die krag gee. Ek kan vandag sê, my oorwinning is nie maar net eenvoudig daar nie. Dis my beginpunt en ek werk vanuit oorwinning uit vandag. Dis die beginpunt en dit is nie my eindpunt nie. Ek werk nie van stikkend na heel toe nie. Ek werk van die heel, van die krag, van die seën van die Here na die volgende seën van die Here toe. As God my gister gehelp het en eergister en jou gister gehelp het, dan sal hy jou ook vandag help en hy sal jou deurdra vandag en hy sal vir jou krag gee en hy sterkte vir jou gee vandag. Jy is nou net op die regte plek vir oorwinning vandag. Jou deurbraak is daar. Dis die beginpunt vandag. Jy het hierdie woord nie verniet gehoor nie. Op hierdie oomblik het God se woord na jou toe gekom en daardie woord is vandag dat jou oorwinning breek vandag deur. Daar is pyn, daar is seer, daar is uitdagings wat jy in die gesig staar, maar jy kan vir dit sê, vandag breek die oorwinning van die Here deur. Ek verklaar dit vandag, ek moet dit vir jou sê, die Here wil jou seën vandag en vir jou die oorwinning gee deur die Here Jesus Christus. Die oorwinning is joune. Vat dit, gryp dit, hou vas daaraan, want God seën jou vandag. Wees meer as 'n oorwinnaar, want vandag is jou dag. Vader, in die naam van Jesus, dank ek U, Here, vir die oorwinning. Ek dank U vir die deurbraak. Ek bid vir jou dat die Here jou met oorwinning sal seën, dat die Here jou krag sal gee, dat jy vandag die woorde van God sal hoor, dat die woorde van die Here in jou sal saad skiet en dat dit sal groei en in goeie grond sal val en dat jy van krag tot krag en van oorwinning tot oorwinning sal gaan, want jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. Jy is kosbaar en jy is waardevol vir hom. Prys die naam van die Here. Mag jy hierdie dag in die seën van die Here geniet. God bless you.